Goeiedag maats, weer eens in my geleentheid en voorreg om saam te wees rondom die woord van die Here. Ons bid nou elke aand by die kerk vir reën, vir geestelike reën en dan vir ons landsake wat so die mekaar is. En dis nogal baie geseënd. 'n Mens stel op dat die gees van die Here werk en dis net lekker om na ander se gebede te luister en te sien hoe dit ons saam voor die Here buig. Vanaand is nou die laaste aand, maar dan is dit nou naweek, né? So sterkte vir u daar waar u is. Ek wil net vir Marius dit twee sê. Daar van Witbank, Nelspruit. Baie dankie vir die mooi liedjie. Ek wil net vir sê, ons sing daai liedjies by ons in die kerk. Ek wens jy kan een naweek hier saam met my wees, net om die sang by te woon in ons kerk, want daardie sang is kosbaar. Ons sing al sulke pragtige ou liedjies. Daar's 'n oog in die hemel wat jou sien, en dit is betekenisvol vir ons. Maar sterkte ou maat, vir al die ander mense, ons bid vir julle, en wees verseker, ons gee om vir julle hoor. Hemelvader, baie dankie dat ons in hierdie tyd van week van gebed baie aan ons maats kon gedink het, veral laasnag baie gebid vir ons mense wat inskakel op hierdie programmetjie van ons. Here, ons hoop dat elkeen vind dit interessant, leersaam, en Heilige Gees, dat u elkeen se geloof versterk, bemoedig, en doen dit weer vandag asseblief, Heilige Gees. U ken elkeen se eina, en ek vra dat u vir elkeen sal onderneem, saam met hulle familiekringe, vriendekringe, in Jesus se wonderlike naam. Amen. Nou vriende, hier in Filippense 4 is daar nou 7 voorregte. Nou 'n voorreg is iets wat jy nie kan koop nie, dis wat God jou gee. So hierdie 7, die eerste een is natuurlik 'n konstante blydskap, en dan onbesorgd, jy het iemand wat jou help dra, en dan vrede. Vrede kan jy nie koop nie, dis wanneer jy met God regmaak, dan jy die hemelse vreugde en vrede. Maar nou kom daar 2 woorde hiervoor in vers 7, julle sinne bewaar. Nou jou sinne, dis jou gedagtes, is jou brein. Weet jy, dis die speelplek van die duiwel. Hy skiet sy bose pyle in jou gedagtes in. En as jy hier kan verwar, as jy hier te mekaar kan maak, jy hoor negatiewe dinge, jy hoor wat iemand iets van jou sê, en nou kan jy dit nie lekker beheer nie. So nou sê hy om jou sinne te bewaar. Judas vers 21, daai kort boekie net voor Openbaring sê, en bewaar julleself in die liefde van God. Maar hierdie 7 voorregte wil jou ook help om jou sinne te bewaar, dat dit nie op hol moet gaan, weg moet hardloop en ongelowig raak nie. Die tweede woord natuurlik is die enetjie in vers 8. Luister mooi, hy sê, watter deeg en watter lof daar ook mag wees, bedink dit. Weereens, jou gedagte. Kolossense 3 sê, bedink die dinge wat daar bo is. So jy moet nou nie hierdie boodskapies hoor nie, en dit nie bedink nie. Dan gaan dit by die oor in, en by die ander oor uit. Maar as dit hier kan vashak, en jy kan dit bedink, is great man. Ek speel so met die woord van die Here, ek hoor hom, ek lees hom met die oog, maar dan bedink ek hom. En weet jy, as jy hierdie 7 voorregte bedink, luister mooi, volkome, konstante blydskap, onbesorgd dat jy iemand wat jou help dra, en dan die vrede, om te weet, God is nie kwaad vir my nie, ek het vrede met God in Christus Jesus, en hy is 'n middelaar gedurig daar. Nou vanmôre, of vandag dan, dit is nou bietjie vroeër, omdat ons het loadshedding vandag, en 'n begrafnis, nou moet ek hom bietjie vroeg vir u bring. Nou kom ons gaan net voor met die 4de vrug, ewige, blywende teenwoordigheid. Luister wat sê vers 9. En wat julle geleer en ontvang en gehoor en in my gesien het, doen dit, en die God van vrede sal met julle wees. Dis nou Filippense 4 vers 9. En die God van vrede sal met julle wees. Die 4de voorreg is om 'n blywende teenwoordigheid van God in jou lewe te hê. Wanneer die Here in Matteus 28 vers 19 die groot opdrag gee, dan sê hy, gaan en verkondig, doen my werk, en ek sal met julle wees. Wat 'n voorreg om betrokke by God se werk te wees, maar al die tyd bewus van sy teenwoordigheid. Sê vir my, u wat in 'n fabriek werk, jy kan nie die hele tyd dink aan God nie. Jy moet hier konsentreer op die masjien. Ek was ook 'n ambagsman geweest. Maar luister mooi. God se naam is Immanuel, God met ons.
in stilte daar waar jy met die masjien werk, of die saag, of die hamer, of wat ook al, is God by jou. Jy moet 'n studie maak van die woordjie, en God was met hom. Byvoorbeeld in Handelinge 7 vers 9, Josef, hy word verkoop, hy word na Egipte land, is negatief, dis bad news, maar daar staan, maar God was met hom. En vriende, dis die verskil tussen ware godsdienst en valse godsdienst, dat ek het 'n God wat al die tyd met my is. En hierdie vierde een is om altyd die teenwoordig. Dis nou vers 9, né? Moet hom nou nie miskyk nie. Maar ek hoop jy het in vers 9 ietsie geleer. Ontvang en hoor en in my gesien het, doen dit. Nou moet jy hierdie dinge bedink en beleef. Weet jy waar ek nou met u sit en praat, is God hier? Hy sê in Matteus 18:20, waar 2 of 3 my naam by mekaar kom, daar is ek in hulle midde. Let wel, in sy naam. Dit nie ons kan nou jollification hou en God is sommer net daar nie, veral in sy naam, dan is hy daar. Selfs in ons vreugde oomblikke is God daar, prys sy wonderlike naam. Kom ons gaan na die volgende ene toe. Vers 11. Nie dat ek dit uit gebrek sê nie, want ek het geleer om vergenoeg te wees met die omstandighede waarin ek is. Vriende, hier is 'n groot voorreg om vergenoeg te wees onder die moeilike omstandighede. Ons paniek, ons kla, ons moan, ek ook maar nie sleg wil nie, maar nou leer ek om vergenoeg te wees. En weet jy, deur die jare het ek dit geleer. Nou wil ek vir die 2 teksverse gee. Skryf neer 1 Timoteus 4 vers 10. Want hiervoor arbei ons en word ons gesmaad, omdat ons gehoop het op die lewende God, wat 'n behouder is van alle mense, veral die gelowiges. 1 Timoteus 6 vers 17, onder 1 Timoteus, beveel die rykes in die teenwoordige wêreld om nie hoogmoedig te wees nie, en ook nie hulle hoop te stel op die onsekerheid van die rykdom nie, maar op die lewende God, wat ons alles ryklik verleen om te geniet. Let wel, waar moet jy hoop stel? Nie op jou rykdom nie, maar op die Here wat die rykdom vir jou gegee het. En vriende, dit is die voorreg, die alomteenwoordigheid van God, en dan om vergenoeg te wees. Kom ons kyk na vers 13. Hierdie teksversie, dit is die ek is lewe. Dis my tema wanneer ek oor hierdie teksie preek. Filippense 4 vers 13. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Nou is ek in 'n krisis. Daar is siekte, daar is omstandighede. Ek is tot alles in staat om hierdie goed vas te vat in die naam van die Here, hom te vertrou. En nou is hier 'n berg voor my. Nou sê Psalm 18, met my God spring ek oor 'n muur, met my God loop ek 'n bende van probleme te. Nou vers 18 is die algemene krag tot my beskikking. Onthou hierdie voorregte is tot jou beskikking. Gebruik jy dit nie, dan werk dit nie. Geniet jy dit? Prys die Here, maar as jy dit nie geniet nie, is jou skuld. So jy moet hierdie dinge bedink, bewaar dit en bepeins dit, né? Nou vers 13 is baie kosbaar. My tema is die ek is. Ek kan dit doen. Nou vers 19. En my God sal elke behoefte van julle vervul na sy rykdom in heerlikheid deur Christus Jesus. 2 waarhede, na sy rykdom deur Christus. Al hierdie dinge deur Christus. Jy moet Romeine 11 neerskryf vers 36. Uit hom, deur hom en tot hom. Al die tyd as jy kontak met Jesus het, dan sal hierdie 7 voorregte, die 7de ene, elke behoefte. Wat 'n wonderlike gedagte dat God sal elke behoefte vervul. Nie volgens my tyd nie, en nie die mate soos ek dit wil hê nie, maar partykeers soos God dit wil hê. Partykeers meer as wat ek verwag het. So kom ons gaan deur. Lees nou maar weer Filippense deur. Dan lees jy die 7. Dit is die volkome blydskap. En dan natuurlik om nie besorgd te wees nie, jy het iemand wat jou help, en dan die vrede, en dan die alomteenwoordigheid van God in jou lewe, en dan die vergenoegsaamheid,
en dan die God wat elke behoefte kan vervul. 7 voorregte, geld kan dit nie koop nie, jy kry dit gratis in Christus Jesus, maar jy moet dit bedink, jy moet dit deurwerk. So, gaan lees jy nou maar Filippense 4, en dan begin jy by vers 4, verbly jou in die Here, vers 6, wees oor niks besorg nie, vers 7, merk jy, die vrede van God, en jou sinne bewaar, vers 8, bedink jy dit, en dan kom jy by vers 9, die God van vrede sal met julle wees, en dan kom jy by vers 11, wat sê jy is vergenoegd, en dan kom jy by vers 13, wat sê, ek kan lewe, en dan vers 19, wat al my behoeftes vervul. Wat wil ek meer hê? Nou kan ek Psalm 23 beter verstaan. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Ek meen, ek gaan nog nie miljoene kry nie, maar God gaan vir my deurdra. Ag vriende, ek bring maar die studie vir u. Weet jy hoekom? Ons leef in moeilike tye. Ons is beroof van ons geld, ons salaris het verminder, en wat nie al nie, maar ons aanbid 'n God wat elke behoefte kan vervul, wat met jou kan wees in al jou tye. So kom ons leer dit, ons bepeins dit, 2 dae bedink dit, sê vers 8, né? Jy moet dit bedink. Moet nie net dit hoor nie, en by die ander oor dat uitgaan nie. Dit ons tydjie verstreek. Kom ons bid saam. Hemel Vader, baie dankie vir hierdie kosbare boek Filippense, vir al die 4de hoofstuk, wat Paulus geskryf het onder moeilike omstandighede, wil hy ons bemoedig wat hy vryheid het. Hy was gebind in die tronk, swaar gekry, maar hy is tevrede, hy is vergenoegd met sy omstandighede. Help ons om vernoeg te wees, nie na die rykdomme dinge te jaag nie, maar tevrede te wees met wat ons het. Here seën elkeen in Jesus se naam. Amen. Sterkte vir u, hoor.